Wanneer die tyd min is, moet mens vinnig speel. 'N E mineur akkoord, drie klank of triad, net drie snare. Op die derde fret. Op die sewende. Op die twaalfde. Op die derde, soos 'n D mineur. Op die sewende, vingers is soos trappies. Op die twaalfde, vinger gaan oor al drie onderste snare.